So ons probeer vanaand 'n bietjie ietsie anderste. Ek dink die lengte en die lig maak dit vir ons moontlik om 'n bietjie ander ruimtes te gebruik. En die voeltjies daar buite en dit gee sommer net 'n geleentheid vir 'n mooi ervaring. En as 10 van ons binne die kerk sit, dan voel dit vreemd. Maar as 10 van ons hier buite sit, dan is dit nogal lekker. Dan voel dit amper, soos die Engelse sal sê, homey. So baie welkom by vanaand se saamgesels. Julle gaan sien, ek het vir elkeen 'n blaadjie uitgedeel. Al die liedjies is daar, Dewald is op sy plek, Christina is ook hier om lekker saam te sing. So dit help vir ons. So ons gaan net so sit en ons oor te maak, en dan gaan ons daarna gaan ons 2 liedere sing. Kom ons sit net so. Heilige Gees, U is die Gees wat oor die waters van die oertyd gesweef het. U is die Gees wat op Moses en die Israeliete na die Rooi See gelei het. U wat die water van die see geskei het en wat hulle in die woestyn ingelei het. Ja, ons is vandag ook hier en ons het ons eie woestyne. Daarom vra ons Here dat U ook vanaand hier sal wees. Dat U die stem sal wees wat ons hoor wanneer ons met ons innerlike woestyne worstel. Dat U ons ook in staat sal stel om ons eie pyn in perspektief te plaas en die teenwoordigheid van God in ons lewens te kan raak sien. Here, ons bid dat U ons sal help om vreugde te vind. Here, nie in die afwesigheid van ons probleme nie, maar in die teenwoordigheid van U. En daarom, Here, verklaar ons saam met die Israeliete vanuit, ek wil tot eer van die Here sing, omdat U hoog verhewe is. Paard en struikpaal het hy in die see geslinger. Die Here is my krag en my beskerming. Hy het tot my redding gekom, hy is my God, hom roem ek. Die God van my voorvaders, hom prys ek. Die Here is die oorwinnaar in die stryd. Sy naam is die Here. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus ons Verlosser en van die Heilige Gees. Amen. Vraag wegskop oor hierdie eintlik 'n diep emosie wat ons as mense baie goed ken. En ons praat hierdie maand by die gemeente oor 4 vreugde. En hierdie vraag het nou spesifiek te doen met wanneer daai vreugde kom. So die vraag is, hoe voel daardie vreugde wat mense ervaar na 'n oorweldigende deurbraak wat gekom het? Of hierdie lang verwagte deurbraak wat gekom het? Soos daai keer toe jy gebid het en jou gebed is verhoor. Of daai keer toe slegte nuus gedreig het, maar gelukkig het dit toe nie gebeur nie. Of daai keer wat ons gebid het vir 'n geleentheid en die geleentheid het gekom. Daai vreugde wat mens ervaar wanneer jy voel God het jou gebed verhoor. En dit kan iets is ook soos 'n droom. Ek dink ons almal drome en werklikhede wat ons in die vooruitsig stel. En die dag as mens daar arriveer, dan is dit hierdie vreugde wat mens amper nie vir iemand kan beskryf nie. Om so 'n bietjie 'n voorbeeld te noem, die tweeling is vandag 4 jaar oud. Hulle is 4 jaar vandag en hulle is 4 jaar oud. En ek dink onwillekeurig dink mens nou terug aan die dag van hulle geboorte. En soos julle nou al weet, is hulle op 32 weke gebore. En dit was vir ons 'n skrikkelike traumatiese storie. Elissa het net 1 kilogram geweeg, Sofia het 1,5 kilogram geweeg, en dit was eintlik so 'n warboel van dinge. En nou staan ek hier op 4 jaar later, en ons het gister 'n prinsespartytjie gehou, en ek kan amper nie die vreugde in my hart beskryf oor, dis waar ek gebid het, gesonde kindertjies, is wat nou daar staan. Hier is hulle is gesond, 4 jaar later, is dit 'n vreugde wat ek amper nie kan beskryf nie. So ek wil julle met so 'n oomblik vat, en vir 'n oomblik dink aan daai keer, toe jy daardie tipe vreugde ervaar het, nadat 'n droom waar geword het, of goeie nuus gebeur het, of daai keer toe jou gebed verhoor is. Vir so 'n oomblik, dink so 'n bietjie daaraan, en daar's 'n plekkie om te skryf, as julle sou wou skryf.
Dis vir iemand wat vrymoedigheid het om te deel. Ons is klein genoeg, maar ons livestream ook, ek dink. Ons hoop. Maar julle is welkom om te deel. Kan ek? Asseblief mag jy. Mag ek nie skryf nie. Daar was 'n tyd, vir my, ek is 60 jaar oud, so hier is baie lang. 21 jaar terug is my moes enige gebeur. En hy was 'n mooi knap geweest, maar hy het 'n probleem gehad. Hy was glad nie kiet was. Nie gedorp gedruk nie. En ons het hom vir weke in die Natal gewerk. En daar's daai, ons moes met 'n spuitvloer deur sy neus. Daar was vir my verskriklik geweest. Dit was 'n baie punt waar ek moet opgegee, waar ek vir Hanna gesê het, kom na huis toe, jy het nog 2 kleintjies by huis, Janine was jare, en Rachel was 10 jaar oud. Kom asseblief huis toe, jy het nog kinders daar. En daai oomblik, die oomblik, dan kan ek my nou nog kom as ek net in daai tyd, maar die oggend, ons het so gemaak, ek vat Hanna in die oggend hospitaal, dan werk ek halfdag, ek het by Kruikhof werk, soos na, dan gehaal ek al middag dit en vat terug huis. En dan doen ons het môre weer, en elke keer as jy vraag, het hy dan die tyd gevat vandag, en elke dag probeer sy, en sy probeer, en ek sien daai vrou sy wil, hierdie kind sal. En toe sê sy een oggend vir my, hulle gaan nou ekstra wat van sy slip neem, hulle gaan my barium tipie gee, en dan gaan hulle ekstra neem, en ek dink by myself, so, ek sien die vrou sy drink, sy die wil. Ek loop dus saam met hulle tot by Extrale, los hulle daar, en ek gaan kak met dood, by my Desmar kom, en die krijg opgebouw. Toe krijg ek 'n SMS van haar af, toe sê sy, kom haal ons gaan huis toe. Wow. Daai oomblik, daai kind het, daai moeder die kind se skaap aangesit en ek gedink. Sy vertel my storie laat. Sy sê, hulle het hom ingestoot en sy wou nie ingaan. En toe hoor sy hier geskreeu daarvan. En die nurse kom uitgehardloop met sy groot oor. Sy sê, het jy nog nog getipie hier? So sy geef vir haar die bobbel, die kind nie net en al die terug, wil hy nie geraak het aan hier nie. Geef vir die bobbel, daar sy, kom sy, Ek kan 6 voet lang staan, so groot naam. Daai maak my trane, as ek net afgees van my storie dit. Ja. En Tinus ervarings is die, van wat Michiel net vertel het, en wat julle waarskynlik neergeskryf het, waar dit so maklik is om die tamboeryne uit te haal en te begin feesvier. Ek sien nog gister 'n braaipartytjie van my tweeling. Dit is so lekker om fees te vier. Om te sê, is hierdie vreugde ding waar ons bekommerd was, kan ons nou vier, want dit gaan nou goed. Ek wil ons 'n bietjie vat na die storie wat ons vanaand gaan saam lees. Die Israeliete. Hulle het ook nogal hierdie idees gehad van, die redding het gekom, die uittog uit Egipte het gekom, die Here het die tempel gestuur, met die vaardige gewerk, hulle is vrygelaat. En toe op 'n stadium op pad, laat Jesus God hulle op pad gaan, nie verby die Filistyne nie, want hulle kon nie in die oorlog wees nie, so die Here red hulle daar, gaan om, maar die voor hulle lê die Rooi See, en agter hulle is die Egiptenare. So hulle was bly, met vreugde gehad, waar hulle uiteindelik vrygelaat is, maar hulle sit nou tussen 'n rock en 'n hard place. Jy weet, waar gaan hulle nou? En dan as hulle die verhaal ken, gaan die see oop, hulle trek deur, en hulle kom die ander kant uit, en dadelik sing hulle weer 'n loflied. So ek wil ons 'n bietjie praat vanaand oor hierdie vreugde wat vlugtig is. Want daai keer, die bekommernis vir Michiel het nie opgehou nie. Nee? Ja, want dis kinders. Dis nie net Michiel nie. Kinders bekommer mens. So net die volgende ding met ons vir die tweeling was Sofia se hart. Ja, hulle is nou okay, hulle kon na huis toe kom en so aan, maar sy het nog die hartkondisie. So dat is altyd ietsie waar mens bekommerd is en wat die potensiaal het
om die vreugde te steel, en ander mense al versigtig te maak van, maar ek kan nie fees vier nie, want miskien gaan dit nie goed uitdraai nie, of môre gaan dit maar net weer dieselfde wees, of môre gaan dit dalk erger wees. So dit is 'n stukkie van 'n weerstand om fees te vier, want wat as? En dis wat my nogal hier by die Israeliete gebeur het. So net na die lied van Mirjam, en dit sal julle sien is nou op julle papiertjies. Dit is in Exodus 15, dan staan daar, Mirjam die profetes, suster van haar Aaron, het 'n tamboerijn gevat, en al die vroue het met tamboerijne agterna geloop en gedans. Mirjam het vir hulle voorgesing, sing tot eer van die Here, omdat hy hoog verhewe is. Paard en ruiter het hy in die see geslinger. So sien hulle is nou in die oomblik van feesvier. Deur die Rooi See getrek, hulle het gesien hoe die Egiptenare meegesleer word. En wat staan voor hulle? Die woestyn. So nog steeds is hierdie vreugde nie die einde van hulle probleme nie, want net voor hulle is daar weer 'n woestyn. 'n plek waar hulle iets om te drink nie, waar nie kos is om te eet nie. So die probleme hou nie op nie. En ek dink hier lê die kern van die probleem. Hulle het gejuig en die gedanse musiek eintlik so vinnig vergeet. En ek dink dit laat mense nogal vra, is daar die vreugde dan vir niks? Is dinge nou so goed soos dit kan word? En ek dink, ons moet so 'n bietjie dieper kyk. Ons het 'n verborgde rede vir vreugde. Die rede op die waarheid is dat die vreugde wat hulle gehad het uit die uittog, was nie 'n diepe vrede nie. Dit was net die begin van 'n dieper reis. 'n rede hoekom hulle kon jubel en fees vier. Selfs al in die woestyn. Want net so 'n bietjie later, en julle sal nou sien as julle vanaand dalk saam gaan lees, of so die hele stuk gaan lees, dan sien jy net na hoofstuk 5, dan as jy net so vinnig die opskrifies vat, bitter water word soet, kos uit die hemel, water uit die rots. Sê, jy hoor, hulle krisisse hou nie op nie. Hulle probleme het nie 'n einde nie. Maar by elke een hoor jy dat God is daar. Hy is teenwoordig. Hy gee uitkoms. So ek wonder of die ware vreugde nie dalk 'n mite is nie. Ek dink baie keer dink ons aan vreugde as 'n plek waar ons arriveer. En as ons daar gekom het, wil ons nou graag daar bly. En elke keer wanneer daar iets kom wat ons van hierdie vreugde beroof, dan voel dit amper asof ons kaarthuisies in mekaar val. Want ek het dit gehad, ek het hierdie vreugde beleef, maar nou kom die uitdagings weer, en ek voel vreugde is so ver van my. En ek dink dis 'n mite dat vreugde hierdie konstante ding is wat altyd dieselfde is. Ek dink iets van hierdie verhaal van die Israeliete deur Egipte, deur die Rooi See in die woestyn in, vir 40 jaar lank nog in die woestyn in. En hoor ons, hulle het hierdie kort momente van feesviering gehad, nie omdat hulle probleme weg was nie. So dit was nie die rede hoekom hulle fees gevier het. Die rede hoekom hulle fees gevier het was dat midde in hierdie bekommernisse en uitdagings was God daar. Het God op 'n een of ander manier uitkoms gegee. Ek dink ware vreugde is eerder dit. Nie die tekort aan probleme nie, want dit gaan wel wees. Maar eerder die sekerheid dat God in elkeen van hulle teenwoordig is. En dan wil ek julle uitdaag om gegesig vir 'n oomblik, soms so daar julle sit met mekaar te gesels, oor, sê nou maar net, daar is 'n klomp dinge in jou lewe wat woestyntye is. Dinge wat dalk nou vir jou moeilik is.
Wat kan jy hierdie week gaan doen om so 'n bietjie jou perspektief te verander op hierdie vreugde ding? En dan doelbewus oomblikke te soek om dit te vier. En om te vier klink nou op ons 'n partytjie moet hou. En ek dink ons moet meer partytjies hou. Maar om dit te vier beteken eintlik net om bewustelik doel vir erkenning te gee. Om iewers om eetstafel te sê, vandag is ek dankbaar vir hierdie en hierdie en hierdie dinge. En ja, dit gaan dalk nie goed finansiëel of met 'n gesondheidsuitdaging of enigiets nie. Maar ek beleef die teenwoordigheid van die Here in my lewe nie as 'n God wat uitkoms gee en amper soos 'n wonderteken alles gaan wegneem van my af nie, maar 'n vreugde in die getrouheid van die Here wat ons nooit verlaat nie, wat ons nooit alleen laat nie. So vir oomblik, sê gou vir mekaar, gaan julle hierdie week julle perspektief op vreugde of vreugde vier so klein bietjie verander. Kom Paul, wat sê jy? Elke wiskunde wat gepas is 4, nee. Dit is so. Ek onthou een keer kom ek by die huis, ek was nog in laerskool, ek was baie lief vir wiskunde. En vir die spesifieke toets kry ek toe iets soos 68%. En ek huil, en my pa sê, wat bekeer jy? Ek sê, ek het 68 gekry vir wiskunde en dis nou die einde van die wêreld. Hy kyk maar sê vir my, dis 3 keer soveel as wat hy altyd gekry het, so hy is verskriklik trots. En net daar het ek nog my perspektief verander oor daai ding. Ek dink dit moet gevier word. Ja. Erika, julle Christine. Wat sê die woord van ons punt op vreugde in die Here en hy sê op baie aardse dinge stel jy teleur, maar in die Here is jy nie teleur. Aardse dinge stel teleur, maar die Here sal jou nooit teleurstel nie. En ons sê dat die blydskap kom van binne. Yes. Jy kies my blydskap in jouself en gaan dit ook aan die gelukkig maak. Okay, so daai blydskap as 'n keuse ding is ook nogal belangrik, nê? Nee. Want ons meer baie keer aan dit wat met ons gebeur of die voorspoed wat ons beleef of maar dit kom van daai doelbewuste besluit om te sê ja, dit lyk nie so rooskleurig nie, maar ek kies om nog steeds die positiewe daarvan raak te sien. Nee. Nee, Jane? Daar het gesê 47 jaar van die nuus gewerk. En ek elke oggend as ek eintlik moet by die klim en ons in 'n saamwerking, dan het ek gesê dat dit daarin kry. Oh, wow. Dit is my gelag, maar dit was my keuse, dus ek myself Ja, om 47 jaar by een plek te werk en dit te geniet, is nog hulle prysenswaardig. Julle manne daar? Nou, as ek praat oor die identiteit van baie mense se geluk is nie noodwendig van ander mense se geluk nie. En dan kom dit is, ons moet die geluk sien, ons moet die vrede sien. Dus bij ons ja. Het is zo makkelijk om die negatieve goed te zien. Die hebben zeker. Het is makkelijk om negatief te zien. Dan kijk je die positief. Dat is ook het. Ja, maar ek dink as ons begin kla oor goed, gaan ons 'n paar goeie rem toe te kla. Yes. Dit keer dat en dit is Ja. dat was ik al vaak gezegd, je moet niet geen jezelf maken. Dat is toch niet Vreugde as 'n belydenis, nê? Ek hou daarvan. Ja, ek dink baie keer wat gebeur is dat ons vreugde is 'n emosie. Ons dink vreugde is net wanneer ons voel dat dit goed gaan. Maar ek dink hierso sien ons ook iets van dis bedoel ons koppe wat met saamwerk. Wat sê al voel ek nie bly nie, kan ek nog steeds kies om vreugde te vier. Al lyk die uitkomste nie soos ek geloof of gedink het nie.
Goed, so ek het so 'n paar uitdagings, miskien een, ek weet ons skryf nie meer deesdae in 'n boekie, soos ons altyd gedoen het nie, maar ek WhatsApp myself nou. Dis iets wat jy kan doen, nee? Kan jouself WhatsApp. So, miskien in die oggend, want ons gaan in elk geval ons fone eers voor ons opstaan. Net een ding sê waarvoor jy vanoggend dankbaar is as jy jou kop van die kussing af oplig. En probeer dit nie elke dag dieselfde ding te maak nie. Net te sê waarvoor is jy vandag dankbaar. En ek dink jy gaan begin mooi dink. Want jy gaan eers sê jou huis en jou warm bed en so en kos, dan iewers gaan dit moet bietjie meer kreatief raak. So dis die een ding. Die tweede ding wat ek dink ook in die verhaal van die Israeliete uitkom is die gemeenskapsdeel daarvan. Hulle het amper nooit in isolasie fees gevier. Dit is altyd iets wat hulle saam met ander mense gedoen het. Waar ander mense gaan vertel het van wat gebeur het, die goeie nuus gedeel het. En ek dink baie keer voel ons nogal te trots om dit te doen. Maar daai gemeenskap kan mense ook help om ook 'n ander perspektief te sien, want as iemand dit met jou kom deel, dan kan mens amper so opsien, maar hoe werk God in ander mense se lewens en hoe ongelooflik dit is, en dit kan jou dalk net daai motivering gee wat nodig is. En dan die derde ene wat so 'n bietjie kontroversieel is om diensbaar te wees. Om te sien waar mense swaar kry en waar hulle goeders anders is en deur hulle te help. Verander jou perspektief op jou eie vreugde ook so 'n bietjie. So dis so derde enetjie wat dalk 'n bietjie moeilik is. So ek dink om af te sluit sê ons mekaar dat die Israeliete wat hierdie Rooi See getrek het nie op 'n plek in die beloofde land aangekom sonder probleme nie. Die issues was nog steeds daar. Maar hulle het in die oomblik, wanneer hulle kon, wanneer die Here opgedaag het, wanneer hulle bewus geword het van die Here se nabyheid, het hulle dit in die oomblik gevier. Hulle het baie ander dinge ook gedoen. Maar ek dink ons as gelowiges in die maand waar ons so daaroor praat, dat ons hierdie oomblikke gaan soek. En as ons nou niks het om oor bly te wees nie, dan maak ons 'n keuse om te sê, maar ek kies vandag om anders ingestel te wees, om anders te operate, en dan dalk net iemand anders te help, dat ek ook kan sien dat dalk is my lewe nie so sleg soos ek dink nie. Amen julle. Ek gaan so 'n oomblik gee vir stil gebed. Deel gaan ons 'n mooi liedjie in die agtergrond speel, en dan gaan ek vir ons afsluit, en dan gaan ons vonk 256 sing. Dankie Here vir die oomblik waar ons sommer net weer kan bely dat ons vreugde in U vind. Here, nie ten spyte van die probleme op ons pad nie, Here, maar oor U teenwoordigheid in elke dag van ons lewens. Here, mag ons dit glo, mag ons dit vertrou, en mag ons geleenthede raak sien waar ons met vreugde kan vier oor U liefde en U genade vir ons. Help ons ook, Here, om dit uit te straal daar na buite toe, in 'n wêreld wat dikwels so negatief is, en so maklik kan praat oor alles wat verkeerd is. Dankie vir die vaste vertroue wat ons het, dat U 'n God is wat by ons is. In Jesus se naam bid ons dit. Amen.